Goeiemôre gemeenskap van gelowiges. Mag jy regtig 'n geseënde dag beleef in God se teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Here God, ons gebed hierdie week is, o Heilige Gees, mag U ons as gemeenskap van gelowiges, mag U ons nader trek aan U, mag U ons dieper vat in die liefde. Vader, mag ons U hart meer en meer leer ken. Mag ons 'n passie hê vir U, Here, en 'n hart vir mense. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gemeenskap van gelowiges, ons lees steeds in Johannes 20, daar aan die einde van vers 19, vrede vir julle, sê hy, met die woorde wys hy vir hulle sy hande en sy sy. Die disippels was buite hulle self van blydskap om die Here te sien. Jesus praat toe verder, vrede vir julle, julle weet die Vader het my met 'n boodskap na die wêreld toe gestuur, net so stuur ek julle nou. Toe blaas Jesus oor sy volgelinge met die woorde, ontvang die Heilige Gees. Ons sê daar's vier momente wat ons oor ondersoek moet gaan instel in ons eie lewe. Vrede vir julle, vreugde, blydskap, joy. Nommer 3, gestuur met 'n boodskap en in die vierde moment, ontvang die Heilige Gees. Ons het mekaar gevra, het jy vrede? Beleef jy vreugde? En vanoggend staan ons stil by gestuur. Maar spesifiek daar in vers 20 staan daar gestuur met 'n boodskap. Jesus sê vir hulle, soos wat die Vader my met 'n boodskap na die wêreld toe gestuur het, net so stuur ek julle nou. Nie sommer net nie. Gefokus, doelgerig, gestuur met 'n boodskap. Weet jy hoekom jy hier is? Weet jy waarmee jy moet besig wees? Weet jy, as ek so kan sê, wat jou huiswerk is terwyl jy hier op aarde is? Ek wil die voorbeeld gebruik van kinders by die laerskool. As die kinders nie hulle huiswerk doen nie, dan kry hulle 'n inskrywing by die skool. Nou my kinders het nog nooit 'n inskrywing gekry nie, want hulle is verskriklik bang vir 'n inskrywing. So hulle sorg altyd dat hulle huiswerk gedoen is. Nou ek wonder sommer so tong in die kies, hoeveel inskrywings ons God se kerk nie almoes gekry het omdat ons nie ons huiswerk van God gedoen het nie. Hoeveel inskrywings moes God se gemeentes, ek en jy, God se kinders nie al gekry het omdat ons nie die huiswerk gedoen het wat ons as opdrag gekry het by God nie. Leef ons gefokus, doelgerig. Jacques de Priester sing 'n lied en die lied se naam is 'n fyn lyn en die woorde van die lied gaan as volg. Nog net een drankie voor ek huis toe moet ry. Nog net een wit leentjie voor ek my sonde bely. Nog bietjie dieper in 'n vreemde vrou se oë. Nog bietjie meer geld waarin ek kan glo. Nog net 3 woorde om haar hartjie te wen. Nog bietjie vinniger voor ek begin rem. Nog bietjie dieper in die see se blou water. Daar's 'n fyn lyn tussen hero en zero, 'n fyn lyn tussen alles en niks, fyn lyn tussen wen en verloor. Maar die geheim is as jy val om jou balans weer te kry. Nou ek wil nog een sinnetjie hier bysit. Nog net 'n bietjie tyd voor ek met my huiswerk begin. Nog net 'n bietjie tyd en ek sal dit môre doen, oormôre. Nog net 'n bietjie tyd en ek sal my besig hou met die opdrag van gestuur wees. Maar daar's 'n fyn lyn tussen hero en zero, 'n fyn lyn tussen alles en niks, 'n fyn lyn tussen wen en verloor. Maar die geheim is as jy val om jou balans weer te kry. Leef ons gefokus, doelgerig, het ons balans. Hoor weer wat staan in vers 20. Jesus sê, soos wat die Vader hom na die wêreld toe gestuur het, so stuur hy ons ook. Ons is gestuur met 'n opdrag. Maar wat is hierdie opdrag? Dit is om te leef, gefokus, doelgerig, ons balans in Christus te vind. Maar hierdie opdrag is baie spesifiek. Die opdrag is, help mense om hulle verhouding met God te herstel. Is ons daarmee besig? Hierdie huiswerk van ons help mense om hulle verhouding met God te herstel. Hoe jy dit ook al doen, wat jy sê, wat jy doen, wat jy leef, help mense om hulle verhouding met God te herstel. 'N passie vir God en 'n hart vir mense, dit is ons opdrag. Die manier hoe ons leef, die manier hoe ons besig is, is ons besig met God se opdrag, 'n passie vir mense, 'n passie vir God, passie vir God en 'n hart vir mense. Mag ons balans in Christus vind, mag ons gefokus leef, doelgerig leef, passie vir God en 'n hart vir mense. Ek wil afsluit met die volgende woorde wat geskryf is deur Moeder Teresa. In 1910 tot 1997 het Moeder Teresa het hierdie volgende woorde geskryf. Die lewe is heerlik, proe dit. Die lewe is 'n geleentheid, benut dit. Die lewe is 'n pragtstuk, bewonder dit. Die lewe is 'n droom, maak dit werklikheid. Die lewe is 'n uitdaging, aanvaar dit. Die lewe is 'n taak, volvoer dit. Die lewe is 'n spel, neem deel daaraan. Die lewe is 'n belofte, vervul dit. Die lewe is hartseer,
Oorkom dit. Die lewe is een lied, sing saam. Die lewe is een strijd, pak dit. Die lewe is een tragedie, verwerk dit. Die lewe is avontuur, waag dit. Die lewe is een gelukskoot, mik goed. Die lewe is lewe, veg vir joune en andersin. Die lewe is te kostbaar, moet het niet verspeel nie. Geliefde, is ons bezig met ons huiswerk. Mag jij een geseënde dag beleef in Godse teenwoordigheid. Mag jy voluit leef en die opdracht uitvoer wat God ons mee stuur. Tot ziens.